Shalom en goeiedag weer vir u. Terwyl dit vir ons belangrik is om te verstaan wie in beheer is, het ons begin om te praat met u oor autoriteit. En vandag gaan ons verder, maar die belangrikste wat ons gedoen het ook verlede week en oor gesels het is, kan ons vind in Matitja of Matteus, hoofstuk 28 vers 18, waar Yeshua voordat hy opgevaar het vir sy studentenvolgelinge sê, alle autoriteit in hemel en op aarde is aan my gegee. Die Vader het die autoriteit as koning en as meester, daarom is hy koning van die konings, meesters van die meester. Het Vader aan Yeshua gegee, omdat hy homself betroubaar, vertrouwenswaardig gemaak het. Omdat hy gehoorsaam was. En soos hy self gesê het, niks gedoen het, wat hy nie by die Vader gehoor. En op dieselfde manier gee Vader daar die autoriteit aan elke een wat so gehoorsaam is aan dit wat Vader sê. Omdat jy so al die autoriteit ontvang het, is alles wat kinders van God doen, hulle wat hulle self onder sy autoriteit geplaas het, onder sy beheer. Nou, dit klink so eenvoudig, dit klink so, nou, maar natuurlijk is dit so, waarom sê ons dit? Want ons sien dat meeste kinders van God nie hier die autoriteit leef nie. Alhoewel ons die autoriteit tot ons beskikking het, leef kinders van God dit nie. So dit is belangrik vandag dat ons dan gaan kyk na wat is die autoriteit van kinders van God? Wat is dit wat Vader vir ons gegee het? Waardeur ons autoriteit kan neem, standpunt kan inneem hier op aarde. En dit is dan vir my baie belangrik, dat ons gaan kyk, met watter autoriteit het jy so op aarde opgetree. Daar word van my die verwag om net soos hy te leef. Terwyl dit is wat van ons verwag word, sal ons dan ons autoriteit vind daar, soos hy geleef. Maar kom ons kyk eers na daar die autoriteit in Matteus, Matitja, hoofstuk 7, vers 28 en 29. En toe Yeshua die boodskappe klaargebring het, was die skare versla oor sy lering, want hy het hulle geleer soos een wat self autoriteit het, en nie soos die leraars van die wet en die fariseers. Hier sien ons dat die theologies geleerde manne, die leiers van die godsdienst van daardie tyd, die volk moes leer en lering gee oor wat om te doen en hoe om te leef. Maar nou saam met ons sien dit Yeshua, die skrynwerker, maar die een wat God se gees toegelaat om sy lewe te beheer, die een wat deur die gees van God ingeneem oorgeneem. En hy bring lering op 'n manier wat gestel word dat hy self autoriteit het. Nou, in daardie tyd, die vraag wat ook in Lukas, in Markus gevra word deur die fariseers vir Yeshua, maar sê vir ons, in wie se autoriteit doen hierdie ding? Lukas 20 vers 2
vra hulle dan ook direk vir hom. Dan kan Yeshua vir hulle baie duidelik sê, en wie sy autoriteit doen, hy dit maar uit besluit om dit nie te doen nie. Want hy sien, in daardie dag, het die autoriteit afgehang van die rabbi, die leraar waaronder jy geleer het. Saul kom en wanneer hy sy vorige lewe met mense beskryf, dan sê hy, Hebreër van die Hebreërs, gesit aan die voete van Gamaliel. Gamaliel was die kleinseun van die eerste Hillel, een van die sages, die leermeesters, wat die leringe opgestel het vir Judaïsme. En hy kon dit sê, dis my autoriteit. Maar omdat hy daarom later onder Yeshua se autoriteit kon staan, het hy uit die aard van die saak gesê, nie ek wat meer leef nie, maar Yeshua leef in my. Yeshua se autoriteit was vir hom gegee deur die Vader. Hy is aangestel met volle autoriteit. Die studente volgelinge, sowel as die fariseers en die wetsgeleerdes, het dit gesien. Hulle kon sien, maar hier is iets anders. Want as Yeshua praat, gebeur dinge. Wanneer Yeshua praat, is daar 'n gees wat verander in mens. Ons sien dit dikwels, dit is in die leringwêreld is dit 'n baie bekende feit, is dat twee mense kan vir jou dieselfde feite leer. Die een verstaan jy, maar die ander persoon sê presies dieselfde dinge, maar daar is 'n gees wat dit dra. Want jy sien, lering kom nie uit die mens self, maar moet kom vanuit die gees wat in hom is. En as dit die gees van God is, dan is daar die lering met 'n krag omvou, omvou met autoriteit. En dis wat hulle gesien het in Yeshua. Nou in Lukas waar hulle vir hom vra, het hy vir hulle gesê, maar sê eers vir my, wie se autoriteit het Johannes aan die doper gekom? Hy wil hê hulle moet verstaan dat as Johannes die Doper uit sy eie autoriteit gekom het of 'n wêreldse autoriteit, was hy nie regtig 'n profeet nie. Kon hy nie dinge sê en is dit nie eg en waar wat hy gesê het? Maar as hulle erken dat sy autoriteit van God is, moet hulle Yeshua as die gesalfde een erken, want sy autoriteit het gesê dat Yeshua die gesalfde een is. Die een wat sal kom as die lam. In die hart van die saak kon hulle dit nie erken. En daarom het hulle hier die autoriteit van Yeshua nie erken. Wanneer ek in Suid-Afrika woon, het die president van Amerika geen autoriteit oor my. Die autoriteit wat oor my lewe is, is die een onder wie se beheer ek myself plaas, in wie se koninkryk ek leef. En hy wat is in die koninkryk van God, staan dus onder die autoriteit van daardie koning en van daardie koninkryk. Dit is daarom baie belangrik dat een ek dit sal sien. Kom ons kyk na Matteus 4, of althans Lukas, denk ek, hoofstuk 4, vers 36. Dan kan ons sien dat, wanneer Yeshua enige iets gedoen het, in vers 34, praat hy met hierdie demoniese gees, en hulle sê vir hom,
los ons uit, wat het ons met jou te doen, Yeshua van Nazareth? Het jy gekom om ons uit te wis? Ek weet wie jy is, die afgesonderde een van God. Die geesteswereld, die demoniese wereld, het geweet wie hy is. Hy sê, los om uit. Yeshua sê vir hom in vers 35, en Yeshua het dit bestraf en gesê, hou jou mond toe en gaan uit om uit. En die demoon het tussen hulle uit, neergegooi en uitgegaan, sonder om hom seer te maak. En nou vers 36, en een verbaasdheid kom oor almal, en hulle praat onder mekaar en sê, watter woord is dit, dat hy met autoriteit en mag die vuil gees beveel, om uit te gaan en dit gaan uit. Ons sien dikwels, wanneer mense in die geesteswereld, die demoniese wereld betrokken raak, hulle gil en skree en beveel en arm swaai en kruise trek en allerhande snaakse dinge doen. En so het een woord gespreek. En ons sal ook sien, as ons verder praat oor autoriteit en oor ons autoriteit as mens, nou hier op die aarde, en by een volgende keer, dan, ek hoef nie te skree nie. Ek hoef geen snaakse dinge te doen, om autoriteit te wees. Autoriteit is in die gees van die mens. En Yeshua het een woord gespreek. En die bose geeste, die demoniese wereld, moes luister. Wat er woord is hierdie, sê die mens. Dat selfs die demone vir hom luister. En het is so belangrik dat ek en jy hierdie ding sal verstaan. Wanneer ons kyk na Kolossense, is belangrik dat ons ook kyk dat wat Saul en ander hieroor sê. En kan ons kyk na Kolossense 2 vers 10, dan sê Kolossense 2 vers 10 vir ons, en in hom is julle ook volledig, hy wat die hoof is van elke heerser en autoriteit. Vers 9 sê vir ons, want in hom bly die hele volheid van wat God is gesamentlik, en in hom is julle ook volledig. In Yeshua het die volle Godheid woning kom maak. En hy sê, in hom, in Yeshua, is julle ook volledig, omdat hy hoof is, eers oor elke heerser en autoriteit. Hierdie beginsel is ontsettend baie belangrik. Dit beteken dat u en ek, onder die autoriteit van Yeshua, beheer en autoriteit het oor wat rondom ons gebeur. Ja, daar is baie dinge en baie aanvalle, en ja, Satan gaan probeer om ons vrede te steel. Maar ons moet autoriteit neem oor elke situasie. Ons moet in die autoriteit waarin ons staan, hierdie dinge teewerk, opstaan daarteen. Die autoriteit van die wereld, die autoriteit van Satan, het vrye mag om te beweeg en aan te val en dinge te doen in mense se lewens en in ons land. En dit is waarteen die kind van God moet begin opstaan. Ons moet opstaan teen Satanse autoriteit wat hy neem en steel by die kinders van God. Wanneer ons deur hom beheer word, wanneer ons kinders van God is, dan staan ons onder sy beheer, en as ons onder sy beheer is, dan is dit mos hy wat besluit wat gebeur. So kom ons, plaas onsself onder sy autoriteit. Kom ons aanvaar sy autoriteit, sodat hy die besluite kan neem in ons lewe. Vandag
steel Satan autoriteit op elke vlak en terrein in ons samelewe. Dit is autoriteit wat nie aan hom behoort nie. Die autoriteit is aan Yeshua gegee. Waar die autoriteit is echter net geldig oor hulle wat onder sy autoriteit staan. Satan steel autoriteit, want hy probeer sy mag bewys. Ons is die autoriteit wat Yeshua nou hier op die aarde uitoefen. Ons is daar die autoriteit. En dit is in daar die autoriteit wat hy vra dat ons moet leef. Autoriteit oor elke aspek van hierdie lewe. As ons onsself onder sy autoriteit plaas, sal hy beheer. Kom ons kyk dan verder na hierdie autoriteit wat Yeshua gehad het. En het ons gesien in die verse wat ons gelees. Daar die autoriteit is aan hom gegee deur die Vader. Daar die autoriteit kan nie verander nie. Dis vastgestel. En ek besluit echter of ons daar die autoriteit deel maak van ons lewe. Lieve vriende, Yeshua wil graag heers oor jou lewe. Yeshua wil graag nie net ons meester wees nie. Hy wil daar die autoriteit oor ons lewe wys. Wanneer ons aan hom die autoriteit gee en hy volle autoriteit kan neem oor ons lewe, dan's hy in beheer. Ek besluit nie meer. Die dinge wat ek doen, doen ek omdat hy so gesê het. Dit wat ek sê, het ek by hom gehoor. Dit is sy autoriteit. Dan sal ons ook sien, dat die bose magte geen autoriteit meer het nie. Dan sal ons ook sien, dat God met volle autoriteit in ons lewe wil werk. As ons kyk na die orde van die autoriteit wat Vader vir ons hier op aarde gegee het, is dit baie, baie belangrik. Daar is daar 'n aspek in vandagse lewe wat mense baie verkeerd verstaan. Sommige van ons mense leef nog in die konsep van die man is die baas oor die vrou en kan beveel en beheer en haar behandel soos hy wil. Dis nie vader se autoriteit. Ja, vader se autoriteit is aan die man gegee. Ons samelewing het in totaliteit dit kom verdraai. En lê die autoriteit nie meer by die man. Hier is 'n Bybelse beginsel wat ons duidelik sien reg deur die skrif vir ons gewys. Ek weet baie mense wil die volgende nie hoor nie, maar kom ons toets dit en kyk of dit in die skrif is, kyk of dit is hoe Vader dit vir ons gee. Wanneer ons kyk na Genesis 3 vers 17 en die hele gedeelte daar rondom, dan sien ons dat Adam nie sy autoriteit gebruik om die situasie reg te stel nie. Ja, Hawa, Eva, soos u haar ken, het oortree. Sy het gedoen dit wat God spesifiek verbied het. Toe sy dit gedoen het, het sy dit met Adam kom deel. Toe sy dit met Adam kom deel het, kon hy die autoriteit wat Vader vir hom gegee het neem en sê, ek aanvaar nie dat jy dit gedoen het. Dit was nie ons opdrag nie. Jy is verkeerd. So ja,
Aan die een kant is dit Hawa Eva wat gesondig het, maar dit is Adam wat die autoriteit gehad het om dit te stop. En hy het nie. En omdat Eva sy autoriteit gegeld het, het sonde die wêreld ingekom. Ons kyk verder in Genesis 16 vers 2. Hier het Vader een verbondsbelofte gemaakt aan Abraham en Sarah. Baie mense, en daar is baie daar buiten wat die vraag stel, maar Ismaël was dan die eerstgeborene, waarom het hy dan nie die verbond ontvang? Het is duidelijk dat in die Midde-Ooste, wanneer een verbond gemaakt wordt met een persoon, dit gedoen wordt met hom en sy nageslag, met sy gesin, met hulle wat in sy autoriteit staan. En is duidelijk in die skrif dat ons sien dat hierdie slavin staan onder die autoriteit van Sara. Die Bijbel stel dit baie duidelijk. Sara was onder die autoriteit van Abraham. Sy was die familie van Abraham. En daar die familie, wat vir God een belangrike konsep is, het die verbondsbelofte ontvang, nie Sara. Daarom is die verbond vastgesteld in Jitschak. Het is baie belangrijk dat ons daar die concept sal verstaan, maar die verbondsbelofte wat gegee is aan Sarah, het sy probeer een antwoord kry omdat het te lang gevat het. En wie kan haar kwaal neem? Nie maar sy al amper 90 jaar oud is op daar die stadium. Maar in vertrouwe aan Vader het Abraham voortgegaan, maar Sarah het hierdie plan gemaakt. En omdat Abraham Sarah se plan gevolg het, het Israël die ewige vijand en Ismaël en ander nageslag van Abraham. Hulle kom nie allemaal van Ismaël. Maar is dit belangrijk dat ons sal verstaan dat wanneer die vrou autoriteit geneem het en dit nie Vader se wil en plan was nie, het dit nog elke keer probleme gebring. En u en ek moet let daarop in hierdie moderne tyd van Godse werk en Godse bediening. Ek glo dit met my hele hart. Genesis 39 vers 10 sien ons vir Josef. Hierdie Josef word onder dieselfde struik ingebring waar die vrou probeer autoriteit neem. Josef neem echter een ander keuse. Josef neem besluit. Hy maak die autoriteit oor sy lewe, nie hier die vrou wat hom probeer mislei. Maar hy staan vas in wat hy weet die wil van die lewende God is. Josef maak die autoriteit vas. En dan kan ons self maar net gaan kyk na die rest van die story. Die hele wereld rondom die Midde-Ooste word gered uit hongersnood as gevolg van Josef. En as gevolg van hierdie besluit kon Vader hom gebruik. Hierdie was dan toetse gewees om Josef voor te berei vir die taak wat God vir hom het. En hy kon hierdie taak net uitvoer, omdat hy gehoorsaam was aan die autoriteit wat meer is as die van een mens. In Exodus 21 vers 8, word daar dan ook duidelijk vir ons gesê, dat die man nie aan die vrou kan doen soos hy wil nie. Hy kan slechts binnen Godse wette en opdragte optree, wat weer eens beteken, dat Vader die autoriteit is oor my lewe. Nummer 5 vers 20 en 29, lees ons een baie interessante konsep. Die man is jaloers oor sy vrou. Wanneer hy vermoed dat daar een probleem is met een ander man. Net soos God jaloers is oor die mens. En daar die gesindheid van jaloesie wat nie een drijvende drijfveer is, die persoon elke oomblik dophou, hom nie vertrou nie,
Maar hier die jaloesie is 'n besitreg wat sê, dis myne. En die man het daar die jaloesie oor sy vrou. Sy is kosbaar. En daarom moet ek haar met kosbaarheid, met versigtigheid, met jaloesie vashou, myne maak. Soos ek reeds aan die begin gesê het, is die kerk en die huidige lewe in 'n baie groot deurmekaarspel, omdat ons nie die autoriteit van God herken en erken en dit so doen nie. Ek laat myself daarby om te gaan kyk wat 1 Timoteus 2 vers 12 vir ons sê binne die hele konteks, en ek weet daar is so baie dinge wat mense sê, maar dis die kultuur van die tyd. My liewe vriend, God het nie sy woord geskryf vir 'n kultuur nie. God het nie sy standaarde en sy reëls gestel vir 'n tyd of 'n kultuur nie. Die Bybel sê, hy is ewiglik dieselfde. Die Bybel sê vir ons, hy verander nooit nie. En daarom is die standaarde wat Vader daar stel, standaard vir alle tye. In 1 Timoteus 2 vers 12 sê Saul dit dan ook duidelik, en nee, Saul was nie kwaad vir vrouens. Hy sê, dit wat God van Genesis af daar gestel het. En dit is dat die vrou nie lering mag gee of autoriteit mag neem oor die man nie. Om lering te gee en om mense onder jou te hê, wat jy leer in skool, mense wat in jou voetspore moet stap. En teen alles wat in die moderne tyd gebeur, en teen alles wat uit die aard van die saak baie sal stry oor hierdie woorde, sê die woord van God vir ons, dat die vrou nie toegelaat word om lering te gee oor die man. Mans, neem die autoriteit wat Vader vir ons gegee het. Staan op. Stap voor op die manier waarop mense kan volg. En dan sal ons sien. Die enigste ding waaroor die mens so geen autoriteit het nie, staan in Prediker 8 vers 8 vir ons, dat ons het geen autoriteit oor die tyd van dood nie. Daar die autoriteit het 'n man vir God gevra, soos Hiskia, om dit uit te stel, maar ons het nie beheer oor die tyd van dood. Ons moet allemaal luister na die profetiese woorde van God, sy gekose profete, dit wat hy in die woord van God vir ons gestel het, en dis die woord wat ons moet bring, dis die toets van waarheid. Wees versigtig na wie jy luister, wees versigtig wie jy toelaat om autoriteit te neem oor jou lewe, toets elke woord aan die woord van God alleen, die mense standaarde. Ons hoef nie bang te wees vir die wêreldse autoriteit nie. Ons hoef geen oomblik bang te wees vir die autoriteit in hierdie wêreld, wanneer ons gehoorsaam is aan die krag, die autoriteit van die Skepper lewende God nie. In hierdie selfde autoriteit wat ons het oor alles op aarde, is daar een ding wat jy so gesê het, Vader alleen weet, net hy het autoriteit oor die tyd van die wederkom. Niemand, my liewe vriende, kan bepaal wanneer is die tyd, wanneer jy so weer kom. Niemand kan bepaal wanneer is die tyd, wanneer die tydperk kom, wanneer jy so hier op aarde gaan regeer. Niemand kan die tyd bepaal, want Vader het gesê, net hy weet. Maar terwyl u en ek hier is, en ons voorberei vir die wederkom, en ons vorder die volgende keer juist gaan kyk na die autoriteit wat vir ons as mens gegee is, terwyl ons hier wag vir die wederkoms, want Yeshua kom, as daar een ding is wat seker is, is dis hy kom, dan moet ek en jy ons voorberei
op sy koms. Kom ons wees gereed. Kom ons neem sy autoriteit. Vader, dankie dat u autoriteit vir ons gegee het. Gee dat ons gehoorsaam daarin sal leef. Elke oom. In naam van Jesus. Amen.